Glo jy in die lewe na die dood? My naam is Dion en ek is 'n medium. Ek sê net wat ek hoor en sien. Van een ding is ek seker. Hulle is nog hier. 'n Ontmoeting met spooke in 'n grillerige hotel of by 'n historiese landmerk sorg vir 'n wonderlike storie en kan 'n opwindende ervaring wees. Maar as 'n gees permanent in jou huis teenwoordig is, kan die ervaring vinnig skrikwekkend raak. En dit is presies die situasie waarin Teresa en Jimmy Petrou van Bellevue in Pretoria hulle bevind. In hierdie huis is daar figuur wat loop. 'n Manlike figuur wat hier loop. Jy sien hom. Daar's partykeer baie skerp reuke, chemikaliese reuke wat jy in 'n vertrek sal ruik en dan kan jy nie bepaal waar dit vandaan kom nie en dan is dit kort nadat die skaduwee daardeur beweeg het. It's always walking either in the kitchen. I've noticed it also a few times while being in my bedroom, walking, say, from the bathroom towards the kitchen. Seems like it likes the kitchen. When we moved in, in the back room that we use as like a workroom now, there were symbols on the wall. We knew there were children staying here. So we thought it was them drawing children's drawings maybe, or we weren't 100% sure. Ja, dit was toe nou op die einde van die dag was dit toe nou pentagrams en bokkoppe en goed gewees, want ek meen ons is nie mense wat met sulke goed dabbel nie, so ons weet nie wat dit is nie en ek het toe nou gaan kyk om te sien wat is wat die kinders probeer teken het en toe kom ek agter, maar dit is eintlik satanistiese tekeninge. Aanvanklik het ek dit probeer afwas, maar dit het bly terugkom. Dit is asof dit met 'n vetkruit of 'n was of 'n ding geteken was. Ek het op die einde van die dag het ek die kas geverf, want dit was die enigste manier hoe ek dit kon toe nou toe kry. Dit was toe gewees vir 'n week, toe begin dit weer deurslaan. So daai kas het soveel lae verf op dat die deure nie meer behoorlik toemaak nie om daai goed te kon toekry. Ek kan nie in daai kamer gemaklik raak nie. Ek kan nie. Ek het 'n verskriklike, as ek daarin gaan, voel dit asof iets, dit is 'n oppressive gevoel as jy daar instap, as dit sin maak wat ek probeer sê. Dit voel net negatief. Vir my is die temperatuur in daai kamer ook verskillend. Ek ondervind 'n dadelike temperatuurverskil as ek in daai kamer instap teen die res van my huis. Daai kamer is vir my baie kouer as die res van my huis. Health-wise, both me and Teresa, we've suffered. I, 3 years ago, for no reason at all, had an epileptic fit, even though I'm on medication. Landed up in hospital, both broke my shoulders, both places. Need full shoulder replacement there. Last year, I just came down with a chronic illness that I got both my legs were paralyzed. I was in a wheelchair, confined to a wheelchair for 8 months. That I couldn't walk. I now can walk, and the doctors have got no explanation for it. So, and Teresa, can I say it? Last year, for no reason at all, she tried to commit suicide. Ek het hom werk toe gevat. Ek het huis toe gekom. Ek het op my bed gaan sit en ek het 'n oordosis pille gedrink vir geen rede. Ek het geen rede in die wêreld gehad om myself te wil doodmaak nie. En ek het 'n oordosis pille gedrink. En op een of ander manier het 'n beskermengel 'n boodskap van my foon afgestuur en vir hulle gesê dat ek het hulp nodig, ek kry nie asem nie. En toe my vriendin hier aankom, toe kry hulle my dood in my kamer waar ek nie asemhaal nie. Dus ek was dood. Die paramedics het my revive hier by die huis en ek het twee keer op pad hospitaal toe weer gekoud. Ek was op 'n ventilator gewees vir amper 48 uur wat ek glad nie self asem gehaal het nie van die oordosis pille wat ek gedrink het. En ek kan nie sê wat het my tot daai punt gedryf nie, want daar was niks in my lewe wat so drasties verkeerd was dat dit vir my nodig was om dit te doen nie. Daar was nie. I don't know, it's just bad luck. I can't really explain what is No. happening here. I think this house is cursed. My persoonlike Ja, it's opinie, cursed, ja. Ek dink hierdie huis is cursed. Dit is die gevoel wat ek kry, want almal wat voor ons in hierdie huis gebly het, het nog nooit langer as 3 maande hier gebly nie, dan trek hulle letterlik oornag trek hulle hier uit. Ek en hy is sover die mense wat die langste hier bly. En is net omdat ek voel net dat whatever hier is, nie hier hoort nie, en ek gaan nie my spasie opgee vir dit nie, al het dit my amper my lewe gekos. Want dit het my amper my lewe gekos. Rieks hoop om die familie te kan help om die spookagtige aktiwiteite in die huis tot 'n einde te bring. Dis nou die kombuis. Kombuis. Wil jy eers Ja. hier of wil jy dadelik na die... Ek wil hê, actually, ek gaan met my eie gevoel gaan. Ek voel julle het baie aktiwiteit hier in opsigte van geluide. Ek weet nie of jy al ooit geluide gehoor het, veral in die kombuis, maar van die kamer se kant af of van daai kant af. Alhoewel, ek word meer getrek daai kant toe van die huis, sal ek kan sê. Want En ek het soos op pad hiernatoe, kry ek daai vibe van hier is een of ander portal oop hierso. En is asof hierso, ek weet nie of hierdie huis rituele gehad het op 'n tyd, of asof daar 'n heks, daar was hekse betrokke hier in hierdie huis en hulle het magic gedoen in hierdie huis. Daar is een of ander portal wat oop is in hierdie huis, tussen hierdie kant en die ander kant. Maak sin wat jy sê. En dit voel vir my ook, julle kry baie deure wat toeslaan. Geluide van dwa. Soos dit. Ja. Okay, ek wil hierdie kant toe gaan. Jy kan gaan. Ons kan gaan. Okay. Maar ek wil nie daar binne in gaan nie. Ek soos raak nooit op my senuwees as ek nou op pad toe gaan nie. Want ek ken hierdie al van kinds daar af. Spookjag, maar hierdie kamer het Kan ek maar aansit? Ja, jy kan. Ek kry hierdie manlike energie binne en hy is verskriklik kwaad. Ek voel soos as hy kon, het hy nou hierdie kas toe oop en toe geslaan. Dis hoe sy energie oorkom. Hy het 'n verskriklike woede, hierdie man. Daar is soos 'n woede in hierdie huis. Ek weet nie of, kan julle getuig van dit? 'n Woede, soos 'n, en ek voel sy woede het 'n impak op die mense wat hier bly. Soos hierdie man wil hê julle moet met mekaar beklei of daar moet konflik wees in julle met mekaar. Ek voel hy wil julle uit mekaar uitdryf. Hy sê nou heeltyd vir my, ek voel hy was Engels om die waarheid te sê, want ek kry you're in my room, you're in my room. Dis wat ek heeltyd hoor. Ek wil asseblief uit hierdie kamer uit. Is jy is sy slagoffer of jy is sy Okay. Ek weet wat dit is. Ekskuus julle. 'n Rukkie later het Teresa kalmeer en kon weer by Rieks aansluit. Teresa, is jy okay? Ek is okay, ekskuus. Ek sê maar, ja. Nee, dis okay. Ek voel hierdie energie begin hier binne, van my kant af wat ek optel. Ek kry hierdie kamer as 'n powerhouse tussen hierdie kant en die dooie kant of die ander kant, hoe ook al jy dit wil noem. Hierdie man wat hier binne is, wil nie uitgaan nie. Om die waarheid te sê, ek kry soos drugs en allerlei. Het julle ooit papiertjies gekry? Ja, dis Sulke snaaks dat jy klein sakkies Dis baie gekry. snaaks dat jy dit noem, ja, wat ons het. Okay, want ek kry soos hierdie was nie 'n will nie, maar dit was 'n baie low vibration plek. Okay, so ek kan vir jou 'n cleansing doen, dat gaan die energie uithaal. Ek sal die hele energie vir jou kan Ek sal dit uithaal. waardeer. Onthou net een ding, hierdie vat dae en baie keer weke van julle kant af om 'n nuwe lewe te begin create na dit. Ek gaan hierdie ding hier aanwys. Al is ek hoe bang vir hom, ek gaan hom hier aanwys. Hy moet uit, hy hoort nie hier nie. Okay, so Teresa. Ek wil gou-gou hierso kyk. Wat kry ek? Hier is sit soms. Ek voel hierdie is 'n energie wat op jou energie feed. Voel jy baie moeg? Ja, ek doen. Soos jy wil heeltyd slaap. Ja. Jy het nie krag vir niks nie. Ja. Het daar ook baie soos bad luck met julle begin gebeur vandat julle hier ingetrek het, soos Ongelooflik. werk verloor, sulke tipe goed. Ongelooflik baie daarvan Soos en ja. heeltyd 'n ander werk. Dis asof dinge ja, nou hierdie wys, né? Dis is 'n hand wat hierso afreik wat voel of dit jou dalk wil versmoor. Ja. Want dit is die tipe vibe wat ek kry. Ja. En hier is die energie wat hier binne is. Ja, dit maak nogal sin, want dit is ook wat ek nogal ervaar. Donker. Dis donker. Dis Dit is oppressive. donker, dis donker. Ja. Ek gaan vir jou die cleansing kan doen. Julle gaan die vensters meer moet oopmaak. Ek voel die vensters is baie toe in hierdie huis, want die energie is baie contained. Hoe meer julle die vensters oopmaak, hoe meer gaan daar vars lug invloei. Okay. Okay. Gaan jy mind as ek die kersie aansteek? Nee, ek kan dit doen. Wat ek nou gaan doen, ek gaan my spirit guide vra om hierdie man wat hier binne dwaal oor te help na die ander kant toe. Kan ek wil net bietjie vars lug. Asseblief, Ek is kind. Ja, verskriklik duiselig. Ekskuus. I call on my guide, Ika. Oh, ek is ontsettend duiselig, hoor. Wat ek wil doen is ek wil die hoeke van die kamer vang wat negatiewe energie altyd doen is dit gaan sit in die hoeke van die kamer bo. Take his hand. Take his hand. Hy wil nie oorgaan nie. Hy het 'n moeilike tyd. Hy het 'n moeilike tyd om hierdie kamer te verlaat. Dit is sy safe space. Hy raak kwaad. Hy raak ongelooflik baie kwaad. Take my guide's hand. Vra al die energie wat moeilikheid in die huis veroorsaak, konflik veroorsaak om hierdie kamer te verlaat. Hierdie is 'n groot bottel gewees, hy is skoon. Daar is energie wat rarig in die oggende, ek voel hom nie meer hier nie, want hy het my guide se hand gevat. Maar daar is energie wat in die oggende daar is. Ek voel hy kom staan Waar's Teresa? Slaap sy hierdie kant? Dion, ekskuus. Slaap jy hierdie kant? Aan die ander kant. Aan die ander kant. Hoekom kry ek is dit so, jy het gesê jou man is eers gepla deur hierdie ding? Ja. Het hy in die aande soos wakker geskrik en koud gewees en soos Ja. soos dan ruk hy so basies. Ek voel hierdie energie het hom probeer uitkry. Ek voel nie meer die energie nie. Ek het hom oorgegee aan my guide. Maar hierdie toe ek ook hier instap, toe die lig heeltyd geflikker. Ja, die lig doen dit. Hy flikker so. Vir geen rede nie. Daar is hy weer. Daar is hy weer. Teresa, hoe voel jy? Ek voel kalmer. Nou, wat ek vir jou kan sê is, julle gaan moet hard werk om julle eie mindset ook te verander. Hierdie energie is uit, maar dit help nie julle gaan nou aanhou met hierdie energie werk nie. Ja, ek soek dit weg. So ja, doen jou kersies, doen jou wierook wat ek vir jou gee. As jy kan, sê 'n gebedjie elke oggend. En vra vir beskerming, maak jou vensters oop waar daar vars lug invloei. Ja, en hou my op hoogte. Definitief. Maar ek voel in 'n paar weke gaan hierdie 'n ander plek wees. Jy moet net elke dag werk en sit. Baie beslis. Okay. Ek gaan net deur die res van die huis gaan. Dion, baie dankie dat jy hier was. Al het ons 'n paar baie intense oomblikke daar binne gehad. Waardeer ek dit, want vanaand gaan ek rustig kan gaan slaap. Dis Baie hy. dankie. Dion, baie dankie. My grootste plesier. Waardeer Jimmy. dit. Dion, thank you very much. Thank you for everything you've done for us. And me and Teresa will be as one as a team today, from now on. Baie bly om te hoor julle moet mooi kyk na julleself. Baie dankie. Ek sien julle hopelik eendag weer. Definitief. Bye. Mooi loop. Bye. Mooi bly.